Goeiedag, welkom by die E-nuus in kort. Daar is Sondag twee eredienste om 8:30 en 10:00. Beide eredienste word gelei deur Dr Piet Vermeulen. Die liefdegawe word 50-50 verdeel tussen Barmhartigheid en die Sustentasiefonds. Die volgende lidmate word ter approbasie aan die gemeente voorgehou as diakens: Ben Venter en Esmond Pienaar. Indien hul die roeping opvolg, sal bevestiging op Sondag 18 Mei plaasvind. Die Paasprogram van Duisternis tot Lig word op 12 April 7:00 aangebied. Kaartjies vir die vertoning is nou teen R100 per volwassene en R75 vir kinders onder 12 beskikbaar. Die aand van die vertoning sal kaartjies ook by die deure aangebied word. Kom geniet 'n aand van dankbaarheid, gebed, lofprysing en aanbidding op 20 Mei. Nooi jou vriende en familie en kom geniet die aand saam met ons. Ons nooi graag Wapadrand se jeug, van babas tot studente, om die lofprysingsaand van 20 Mei mooi te maak. Kom maak 'n reënbooghandafdruk in verf op 'n wit laken. Dit sal in die vierkant tussen die eredienste beskikbaar wees op 13 April, 4 Mei en 11 Mei. Bring jou vriende en familie en geniet die speletjies en kuieraand elke tweede Vrydag 5:30 by die kerk. Bring jou eie verversings en drinkgoed en speel heerlik saam. Kontak gerus vir Alida indien jy vrae het. Die uitslag van die vraelys oor die preekstoel het aangedui dat 50.6% van lidmate verkies om die fokuspunt te hou, maar die preekstoel terug te skuif. Daar gaan nou eers met 'n argitek gepraat word oor die ontwerp. Daarna sal 'n kosteberekening voorgelê word aan die kerkraadvergadering. Kom dink saam met Expando na oor 6 belangrike karaktereienskappe wat elke leier moet nastreef en ontwikkel. Dit is op 'n webinar 14 April van 6:00 tot 7:00. Kontak vir Marcel indien jy meer wil weet. Die boontjieplantjies begin nou blom. Binnekort sal hulle begin boontjies dra. Onthou om jou boontjies kerk toe te bring en in 'n plastiese sakkie in die yskas te laat, sodat ons dit kan uitdeel vir ouerhuise en voedingsprojekte in die omgewing. Baie dankie vir jou tyd. Tot volgende keer.